Hammy, Hallo Rikus. Gaan dit goed met jou? Hoe was jou week? Oor die flippin lekker, hoor. Wel, ons albei se week was eintlik baie lekker geweest. Okay, naweek gewys, net om gou naweek te praat. Afrikaans op die platteland. Hoorie, dit was lekker, hoor. Dit was verskriklik lekker geweest. Ek meen, dit was vir my so lekker. Ek het Ja, wel, ek hoef nie vir jou te vra of ek gaan, het jy gedrink die weekie, want ek het gesien jy het. Ja, dit was vir my so lekker daar geweest en dis nou die eerste keer wat ek by een van daai shows is en ja, toe val ek maar in 'n vaatjie brandewyn. Ja. Jy was nie oorgeslaan met die beker nie. Nee, jy het vir hom nee, gevat. Nee, die beker het by my begin en by my geëindig. Ek het my kinders al gehad, so ek het natuurlik niks gedrink nie. So dis vir my vreemd om jou Om my so te sien as jy heeltemal nugter is. is. Toe sien ek. Okay. En hoe het ek gelyk vir jou? Is dit vir jou vermaak? Is dit morsig? Waarvan praat 'n ou? Nee, dis vermaak, hoor. Jy kan hom nie die vrouens uitlos nie. Ja. Jy is hom lief vir almal. Jy tot, en ek sê dit nou op lig, want hy gaan dit uitvind. Jy tot met Driekus Du Plessis se vastie geflirt. Nee, dan sê ek maar vir jou, Driekus gaan jou nek omdraai. Dan sê hy vir my, nee man. Ag, wie's hy? Onthou, nee, weet wat het ek Wie's hy? gedoen? Hy kan maar kom Ek het haar beskerm teen die ander mans. teen my. Hoor So jy? dis wat ek gedoen het. Driekus moet dankbaar eintlik wees daarvoor, hoor. Ja. Hoorie Riekie, maar afgesien nou van die gekuiery by Afrikaans op die platteland, het ons hom 'n verskriklike lekker trip laasweek gehad, né? Nee? Ja, Waar was ons? ons was by Legends Golf Landgoed of iets. Ja. Is dit die Dink jy woord? reg. Druk gou die logo op, Henry. Daar's hy. Dis waar ons was. So hy daai mense wat dit nie weet nie, hy daai 19de gaatjie, dan vlieg hulle jou met 'n helikopter op. Dan slaan jy van daar bo af. Extreme by die 19th. Dit Hulle noem hom is Extreme 19th. unbelievable gewees. Ek gaan nou vir ons gas vra of hy dit sou gedoen het. Wel, hy speel nie golf nie, maar of hy dit sou gedoen het. Hoorie, maar hy het, ek weet Want hy daai ou het vang daai hoogte helikopter, dan sak hy sy neus so en dan tel hy hom weer so op. Dan is hy daar bo. Dit was 'n cool experience. Hoorie, Dis nou die tweede keer wat ek dit doen. Dit was jou eerste keer gewees. Ek het hom jare terug gedoen, maar weet jy, dis baie baie daai tyd. Ja, toe was die dooie seun nog net siek geweest. Dis baie baie jare terug. 15 jaar terug of so. Ja, die berg was ook nie so hoog gewees nie. Jy het opgestap. Hy was nog daai klein, kyk, 'n berg Ja, groei ook hy mos. groei ook mos, soos ja. 'n klip. Veral as hy nat raak. Dan groei hy. En ons is die eerste golfers. Hulle gee hom water. Hulle gee hom water. En ons is die eerste golfers in 7 jaar wat die volle baan gespeel het. Ja, want hy was vir 7 jaar toe en net laat mense weet hy's nou oop. Julle moet boek. Hy lyk spectacular, hoor. Wel, as die mense ons nie glo nie, Henry bring gou vinnige insetseltjie in. And there we go. Hoe Okay. like julle daai? Huh? What a vibe. Eers, dit was lekker. So baie dankie. Legends se mense. Hoorie, hoe goed het ek gespeel? Wees eerlik. Ja, jy het nogal goed gespeel, ek moet sê. Ons het julle gewen, hou, ek en Roan, maar jy het julle in die game gehou. Ek en Rian het die dag gewen. O ja, sorry. So jy kan nie sê julle het ons gewen nie. Okay. Okay, maar hoorie, ons moet by ons gas uitkom want ek dink ons staan al op 14 minute. So Riekie, ek het gou vir jou vinnig 'n paar vrae. Okay? So ek het gaan Google, wel ChatGTP, die 10 bekendste sangers wat nie hulle regte name gebruik Op die verhoog nie. op die verhoog nie. Okay, hulle stage name, So ja. ek gaan vir jou gou 'n paar gee, dan moet jy raai wie dit is. Okay. Farrokh Bulsara. Dit is Freddie Mercury. Hoe moer jy Is ek dit reg? Jy's reg. Ja. Okay, Stephanie Germanotta. Dit is, hou net vas, dis Blake Shelton se vrou. Nee. Stef, ek dink is Stephanie of Stefanie. Dis seker maar Stephanie. Okay, maar wie's dit? Germanotta. Ons gas kan sê net vinnig as hy wil, maar ons mag nog nie wys nie. Weet jy? Madonna, Nee. Nee. Gwen Stefani, Lady Gaga. Lady Dis Gaga. wat ek ook gedink het, Lady Gwen Gaga. Stefani. Okay, Alicia Moore, O, Pink. 100% reg. Ja. Nee, jy mag. Yes. Jy moet saam speel. Okay, Paul Hewson. Irish band, bekendste. O, U2. Ja, wat is Maar die wie? lead singer? Bono. Ja. Kan jy dit glo? En dan Austin Post. Sy naam begin met sy van. There you Post go. Malone. There you go. Ja? En dan die bekendste ene, dis die ene wat heel eerste was. François Henning, wie's daai? Wie's daai? Snotkop. Hallo my vriend. Hoe lyk dit julle? Hoor jy hoe lekker, hoe lekker. Ja, lang tyd gewag Ons vir is die so bly. oomblik. Hæ? Ja. Hoor jy daar's nog stage name wat ek Michael Jackson. Is dit 'n stage naam? Hy het mos 'n ander naam. Is Jenny nou? Ja, Magiel Jacobs. So hy's van die Dis Afrikaans. Chris de Burgh sing mos Lady in Red. Dis Chris van der Berg, tannie met die rooi rokkie. Oei, is reg. Daar's baie sulke, ek kan vir jou nog noem. Hoorie maar, hier is nogal great goed hier op. Gordon Summers, wie's dit? Sumner. So wat is jou regte naam as ek mag vra? So my regte naam is Albertus van Schalkwyk. Ja, en toe het ek dit gechange Hammy Wessels toe. My wêreld. Het jy dit geweet, Snot? Glad nie. Oh, so leer ons mekaar om ook nou maar ken, hè. Hoorie vriend, dankie. Ek gaan nou nie veel geheime uitlap nie, maar jy is toevallig by my vandag vir 'n ander rede. Ja. Toe sê ons maar kom ons skiet nou maar terwyl ons hier is. Ja nee, ek is baie opgewonde vir al twee, ek moet sê. Ons hou julle eintlik uit die werk uit nou met wat praat, né? Baie mense het gevra of daar's drie mense wat heeltyd gevra word. Snotkop, Steve en Frans van Cooke, maar hom het ons nog gehad. So Jassie. so baie mense Jy was vra, heel bo en jammer dat ons nou eers, maar jy bly ook obviously by die kus, so dis moeilik. Ons het jou al gevra, maar dit's logistiek werk net nie altyd. Ja, dis omtrent 3 vliegtye en 2 perde om hier te Dis die kom. ding en die laaste stukkie is 'n donkie, ja. So sê vir die mense jy bly by kus, maar ons gaan nou nie sê waar nie, maar jy dis by Sun City, nê. Nee. Daar by daar by Valley. 'n Hotelkamertjie. Valley Ja, of the Waves. ek is baie baie happy en gelukkig om by die see te kan bly. Dis my plek daai om dis waar ek Dis gelukkig mos Noordkus, nê? is. Suidkus. Suidkus. Suidkus, jy's reg. Hoe lank bly jy al daar nou? Amper 7 jaar, naby aan die Wild Coast. So dis lekker wild en daar's niemand nie en jy weet mens kan chill, maar soos ek sê, jy vlieg jouself dood om enige plek te kom. O, want jy moet natuurlik ry tot by Wel, daar's 'n Margate. klein lughawetjie op Margate wat redelik naby is aan my huis. Maar is nie altyd guaranteed dat jy gaan vlieg nie, want dis klein vliegtuigies wat van daar af vlieg. As die wolke laag hang, dan kan die pilot nie lekker die grond sien. Ek like dit nie. Nee. En dis 'n kleiner vliegtuigie, né? Baie klein. Dan ry jy maar Kinshasa toe. Dis die ander opsie, ja. En hoe ver is hy? Dis dan? omtrent so 2.5 ure se ry. Okay. Ja. Dit is nie so bad nie. Ek meen dis as jy traffic op die R21 gaan ry in elk geval 2.5 ure van hier van Rikus af. Presies. So dis maar eintlik dieselfde. Ja. Hoeveel show jy nog gereeld, Snotty? Is jy of het jy hom so 'n bietjie afgeskaal? Ek dink jy het vir my gesê jy doen mos nou net 3 shows 'n jaar of so iets. Is dit waar? Kyk, dit was die plan. En is 3 pub gigs, ja. Dit was die plan, maar nee, ek kan nie ophou nie. Dit is vir my te lekker. Ja. Is dit? Ek het gesê, jy weet, ek raak nou, dis nou vir my moeilik om nou te vlieg tot hier en dan moet jy Namibië toe en dan Namibië dan moet jy nou terug Kuruman toe. Van Kuruman moet jy na Potgietersrus toe. It's like, O ja. jy weet aan die einde van die naweek voel 'n mens hom. Veral ons is nie meer 25 nie. Nee my broer. So toe sê ek, kom ons vat hom bietjie rustiger, maar dan sit ek op die naweek wat ek toe nou begin bietjie rustiger hang en sit ek dan dink ek, okay, wat mis ek uit? Jy weet, FOMO, heavy FOMO. Ja. Nee. En toe sê ek nee, laat ons maar weer gooi, maar ons beplan om beter. Okay. Ja. Ja, laat jy nie jou in jou moer in travel. Ja. Laat jy nou maar kom, jy doen 'n paar shows waar jy ook al is in daai omtrek en dan skiet hy ou nou maar weer terug en jy gaan rus weer. Verseker, nee. soveel as moontlik, want dit is blerrie lekker vir my. Hoorie, jy praat nou ouderdom en ek weet nie of 'n ou dit mag weggee nie, maar dit is altyd 'n skok vir mense as hulle eintlik uitvind hoe oud is jy? Hoe oud is jy, Snotty? Ek is al diep in my 50's, jong. Ja, kan jy dit glo? Okay, nie diep nie. Nie diep nie, waar is jy? Jy's 53. 53, ja. 53. Ja. Dit is amazing. Hoorie, maar dit is amazing, want hoe de moer, ek meen ons sien jou nou by shows en goed. 53, dis al, ek meen dis 'n ouderdom. Hoe de moer hou jy energy wise? Nee bro, ek travel nou met my eie chiropractor en my eie dokter. Nee, ek joke. Nee, weet jy, ek dink om fiks te bly is maar jy weet die belangrikste ding. En maar dit is moeilik. Ek meen mense is nie altyd lus om gym toe te gaan. Ek dink dis een van die slegste goed wat 'n mens kan doen. Is gym. Ek weet vir my ook. Daar is nie iets slegter as dit nie. Maar kap jy maar daar op die beach of wat maak jy? Ja nee, ek swem. Ek like van swem en dan my shows. My shows is my oefening, so as ek elke naweek show, dan is dit maar soos 'n gym vir my 2 keer 'n week. Het haai jou nog nie aangeval aan goed? Nee, maar blykbaar is daar blerrie baie haai, want ek het gaan diepsee duik saam met een van my beste chommies. En ek diepsee duik gereeld in tropiese eilande en goeters, maar Dis daar nou is die scuba, water jy gaan nou nie stil. vis skiet of ietsie, dis nou scuba diving. Ja, jy gaan net om te kyk. En toe ons daar onder kom, toe is daar seker 100 hammerhead haie onder my en toe laat gaan ek. Interessante ding, sy broer vroeër jare, Robbie, hy het hom ook aangeval, maar van die land se kant. Van die land. Hy het mos vertel, nee. Hy het vertel. Hy het op die beach gelê, toe kom die haai van die land se kant. Nee, maar so hy het hom wat so na my sê, die haie raak net so slim, ek sê jy loop op die strand, dan lê daar 'n stukkie biltong. En dan het hy 'n hoek aan en as jy die biltong dan trek jy haai jou. Dan trek jy haai jou in. Ja nee, jy het nie biltong eers nodig daar waar ek nie. Hulle is daar, hulle is volop. Maar is hulle maar gaan swem jy nou, as jy nou praat van swem, dis nie in 'n swem, jy gaan swem in die see. Ja. Maar nee, nie diep nie. Ek meen, daar's tidal pools wat jy kan laps doen en ek hou van boogie board. Ek het getry surf, maar nie reg gekry nie. Dit is nogals baie moeilik. Het is So moeilik. jy weet, big up to enigiemand wat surf. Jo. Maar wel flippin lekker en boogie board is lekker. Dit is 'n moerse workout, ja. Dit is so, ek hoor hulle sê so. Ja, so ek doen dit elke oggend en ek meen, daar by ons is dit somer. Heeltyd, Winter ek is weet. daar nie. So ja, dis vir my 'n lekker workout en ek dink dit hou my maar fiks en ek dink 'n mens se kop is ook belangrik. Jy weet, jy moet jonk bly in jou kop. So ek probeer maar, weet, ek probeer maar kyk wat is die trends en weet, om die musiek ook vars te hou en jonk te hou en jy moet kyk wat gebeur oor see en wat gebeur hierso en dis maar 'n kop en 'n lyf ding saam. Nee, dit is. Ja, Maar die jy lyk snot- soos wat jy voel eintlik at the end of the day. Ja, kyk, ek meen, mense sê so, maar ek sien dit nie. Ek verstaan nie wat hulle bedoel nie, maar my ma byvoorbeeld, sy is nou 80, maar sy lyk omtrent 58. Ek het jou Oh, ma so dis- ontmoet. Ek kan nie glo nie. 80 al. Ja, sy het Jessie. net nou die dag 80 geword. Wow. Nou, hy sê dis maar in die geen ook. Jy het maar 'n sterk geen. Ag, ek weet nie, ek wil nou nie sê ek lyk jonk of ietsie nie, maar mense sê so, ja, probably ek kan sien vir my ma, ja, sy is definitief. Sy het daai genes. Want hoe jonk lyk hy as jy nou moet sê? Sweer, as ek nou na snor, wel, ek persoonlik dink ek lyk ouer as jy. En ek meen, ek raak nou 40 die jaar. So as ek nou vir Snotty moet skat, sal ek gesê het ek dink jy sê net maar late 30s, miskien Ek 40. ook. Wow. Ek sweer. As ek ook moet skat, so 38. Regtig? Ja, as ek nou moet sê. Ja, ek dink Jenny en ons twee lyk ouer as wat jy byvoorbeeld. Nee, nee, glad nie. Maar as ek nou moet sê, sou ek dit met raai, maar obviously ken ek jou, want ons is beste vriende. Hoewel, Nee, Wat kan ek jou sê? julle is baie aantrekliker en baie baie fikser en nee, ek kan nie. Hoor die vriend, so baie mense maar oor Boerepompie nou. Yes. Jy verwag altyd ek en jy moet saam show. So hulle sal my altyd by shows vra, "Waar snot jy?" Nee. Nee, ek het dieselfde probleem. Ek het Ja, dieselfde wat is probleem. so? Is like, maar het jy nie saam met Rikus gekom nie? Ja, kyk hulle daar net kontrak wat hulle betaal en hulle is like, Maar ek was 'n bietjie raak aan Boerepompie. Jy weet, hè, met daai tyd, ek sweer ek het nie gedink dit gaan werk en of ek en hy dink ook, for that matter. Wie het met daai konsep opgekom? Want ek meen, was dit Rikus. was dit Rikkie? Ja. Maar in my wildste drome het ek nie gedink dit gaan werk nie. Yes, maar kan ek jou gou sê, toe jy die eerste keer vir my die song hier speel, toe weet ek this is something massive. Regtig? Ek sweer, toe ek dit die heel eerste keer hoor, toe ek en Bok was nog hier gewees. Ons het by jou gekyk. Dis reg, ja. Toe speel jy hom vir my die eerste keer. Toe is dit vir my die hele konsep, die hele ding van hierdie boer en stads, ja, dit was vir my Ja, dit was dit was massive. Weet jy, het jy dit gedink toe jy dit byvoorbeeld gedoen het, dit gaan so groot wees? Wel, toe Ricky my bel en vir my sê, hoor hier, so hy het hierdie idee en hy wil graag ek moet weet, saam met hom die liedjie opneem, was ek eerstens baie baie chuffed. En toe hy vir my die konsep vertel, toe was ek like, wow, hierdie man is 'n genius. Maar jy het ook ingekom en 'n bietjie geskryf mos nou saam, Yes, jy ja, weet, so jy ons het albei, ek dink wat so nice gewerk het, is jy het jou flavour gebring, ek het my flavour gebring. En saam het dit nogals iets nice gedoen, maar ek dink die grootste ding van die liedjie is die konsep van die boerepompie en ook die onderliggende tema wat saam met dit gaan. Ek dink dis net so geniaal, dis fantasties. So half suggestief, maar soet genoeg dat kinders dit kan self sê. Dis nogal cool, ja. En dit is baie slim geweest van jou kant af en ek dink ook die melodie was baie sterk. Kyk, ek meen, dit is nie maklik om 'n hit te skryf nie. Ek dink ons almal weet dit en dis ook nie maklik om 'n hit te kan pinpoint nie, want te sê hierdie gaan definitief 'n hit wees nie. Maar ek het geweet daar's definitief iets baie spesiaal om hierdie liedjie, ja. Ja, nee, omdat hy natuurlik vir Ernst ook baie flippend krediet gee op die song, jy weet. Hy was ook clever met toe ons gesit het met die ding. Maar ja, ons skiet toe daai music video. Ja, ek onthou net dit was vrek koud daai aand. Daar by wat se naam nog? Ek het 'n draai kom maak hier by Rademeyers, Jy né? was daar by Radem. Ja. Jy was daar. Jou seentjie was net gebore. Jy's reg. Jokie. Ek het nog met Jokie daar aangekom. Die eerste keer wat ek hom gesien het was op, ek beloof, was op die video. My En Jokie is nou hoe oud? Hy's nou 7. So die liedjie is al 7, wel die video is al 7 Hy is jaar oud. 7 jaar oud. Maar dis crazy. Hy is nou 7. Harde Kole word volgende maand is hy 10 jaar oud. Jy kan nie dink dat die tyd, ek meen, En hy het al hoeveel views op YouTube? Ek dink is die grootste video op YouTube. en Nee, raai wat Afrikaanse en die ja. tweede grootste Boerepomp. So jy basies is die grootste kunstenaar, Afrikaanse kunstenaar in die land. Nee, dit En as ek dis 'n sport. En as jy dan lê jy nee, ek nog. dink ek is hier onder 10de, 12de. Nee, jy's Nee. my broer. Ek meen met, Mag loop tyd nie. Voel dit nie vir julle hoe ouer 'n ou word? Here, hoe vinnig die tyd verbygaan nie. Ja, nee, nee. dit voel vir my die tyd vlieg. 'n jaar nou voel soos 'n maand omtrent. Dit is so, laas jaar hierdie tyd was dit Februarie. Ek onthou dit goed. Nee, dis waar. Dis Maar definitief dit waar is wat jy so, sê, ja. Snompie. Ja. So ek dink die belangrikste ding wat ek hiervan af wegvat is jy moet nou lewe. Jy moet nou kyk soos wat jy gedoen het Saterdag aand. Ja, Presies. One Elke dag, life. elke dag. Ek sien elke dag is my laaste dag. Was Wie hy. wie het altyd gesê "one life, live it"? Is Shaka Zulu gewees. Shaka nee? Zulu het dit ja, gesê. Ek meen dit is Dis soos daai oom wat gesê het hy gaan nooit weer drink, hy gaan net klaarmaak wat nog in die kas is. Ja. Dan is hy klaar. That's it. Maar ek sweer, ek meen 'n ou moet ek is nogal onverskillig. Ek meen as ek myself nou Saterdag vat, ek gaan nou nie vertel wat alles gebeur het nie, maar ek meen ek is maar 'n ou moet, snottie. En dit is soos jy, ek meen jy gaan ook nou, jy vat nogal lekker lang vakansies ook as jy 'n vakansie Ja, vat. o, mens moet. Om die wêreld te gaan sien. En ek dink jy's ook een van daai wat jy's op 'n plek wat jy lewe regtig jou lewe. Jy doen nie musiek want jy het ook besef jy love it. Jy kan nie sonder die musiek gaan nie. Maar as jy rus en op vakansie gaan, dan gaan jy ook nogal all out. Ja nee, verseker. Ek dink 'n mens moet jou lewe so ontwerp dat jy doen waarvoor jy lief is sodat dit nie voel soos werk nie. En dan as jy nie werk nie, dan doen jy iets wat jy definitief, ek sê altyd, ek wil nie goed doen wat ek nie wil doen saam met mense wie ek dit nie wil mee doen nie. Nee. So jy moet altyd kies, kies jou tribe om jou, maak lekker mense bymekaar en doen goeie saam met hulle. Jy mens, die lewe is te kort om goed te doen wat jy nie wil doen nie. Dis Is so. presies. Hoekom sal mens dit moet doen? Tensy jy nou regtig waar by die Home Affairs moet gaan sit vir jou ID of jou pas. Ek meen jy moet dit Daar is doen. goed wat jy moet doen ongelukkig. Ja. Maar ek meen as jy 'n keuse het, maak jy regte keuse. Nee, dit is absoluut die waarheid. So gepraat van 'n tribe. Jy ander tribe het jy mos jy het net vir ons vertel daar in Nigeria beet gekry. Was dit so? Ja. Nee, ek het 'n program gaan skiet in Nigeria. Is dit lank terug? Ja, dit is 'n rukkie terug. Okay. Ja, ek was toe nog bloedjonk geweest en Was jy toe al baie snotkop? naïef. Ja. Wie was snotkop al? Ja, ek meen kyk, snotkop is nou al aan die gang vir 25 jaar. O, is Ja, jy dit al kan vir dit- Jy 25? kan nie dink nie. 25 jaar is ek in die entertainment industrie en ek geniet dit nog soveel soos die eerste dag. It's amazing. So ja, hier was redelik in die begin. Ek meen ek dink dit was in die middel van my loopbaan en hulle stuur my toe Nigerië toe om 'n program daar te verfilm. En net voor dit was iemand van Supersport daar gewees om ook een of ander sportding te verfilm. En hulle het hom toe ontvoer. En hulle sien die kameras en al die tipe goeder, so hulle weet hulle kan 'n ransom vra. Ja. Ek dink hulle het ransom vir hom was omtrent hier tussen 8 en 9 miljoen. Myne was ek dink 100 000 rand. Ek moet nog 'n bietjie uitvind hoekom. Watch your words. Ja, en daar sê hulle toe nou vir my. So ek wil teruggaan en bietjie met hulle gaan praat weer, maar 'n bietjie bang. Maar ja, toe presies dieselfde ding met my gebeur. Ek meen hulle gooi my daar in 'n bussie en ons was besig om te skiet op die straat. Gooi my in 'n bussie en gewere en messe en allerlei dinge. Hulle noem hulle area boys, dis maar gangsters wat daar so operate vir sekere areas. En dit was skrikwekkend geweest. Ek sit toe nou al stokstil alleen in hierdie bus, die deur is gesluit, hulle spring in en hulle ry. En ek dog toe my tyd het gekom. Nee, hier sit nou. My tyd het gekom. Jy weet as jy op 'n vliegtuig sit en die een engine slaat in die brand, dieselfde vibes. Nee. Ja, en dit het ook mos al met jou gebeur. Ja, Dit het ook, dis nou nog 'n storie. Kyk, ek klink nou hier asof ek 'n verskriklike ongeluksvoël Hoeveel is. lewens het jy? Maar ja, so dit was 'n crazy experience en hulle bel toe die mense daar bo en hulle sê, "Hoor eens, het jy berading nodig?" Ek sê vir hulle, "Fuck ja." Ja. Hoorie, maar het jy gehuil? Ja, nee, hoe gaan waardeur gaan 'n ou in daai situasie? Nee, jy dink jy einde is hier. Ek meen, waartoe gaan jy, na 'n kamertjie toe Want of hulle het nou gebeure ook nog en allerlei goed. Niemand gaan jou ooit weer sien nie. Dit is die einde. Maar gelukkig, ek meen, almal was verskriklik weet, proactive geweest in daai oomblik en die mense in Johannesburg het onmiddellik seker gemaak ons kry sekuriteit en alles so. Ek moet sê almal het regtig waar gespring en seker gemaak dat almal veilig is en ek is baie dankbaar daarvoor en dit is een helse experience wat ek Vir niks verruil nie. Ja, maar hulle het wel gevra, wil jy bly of wil jy terugkom? Toe sê ek nee, weet, ek was op pad soontoe om in die grootste Nigeriese rapper te ontmoet op sy verjaarsdag en dit was 'n belewens op sigself geweest. Ek meen, ek het daar ingestap in 'n nagklub en hier sit die man met goue chains en jy weet, soos daai prentjie wat jy sien op die TV. Proper gangster rapper tipe dude. Met al die girls om hom, jy weet, soos wat mense nou sien op die rap video's en die goed. En daar staan jy weet, Bentleys buite en karre wat jy net Moet Chandon, daai champagne om hom. Maar hoe lank het hulle jou gehou of wat was dit nou nie? Wel, ek meen, ek dink die hele episode was omtrent 'n uur en 'n half gewees. Ek hoor jy, so jy was hom gou. Ja, ek het Want ek dink 'n ander ou was 6 maande daar. Hy was 6 maande gehou Aangehou. in 'n kamer en hulle het ander ransom vra en ek weet nie hoe hulle dit toe nou uitgesort het nie, maar hulle het hom laat gaan. Ek weet nie hoekom hulle my nie wou hê nie. Ek meen, ek was, jy weet, 'n uur en 'n half toe is ek vrygestel. Ek weet nie. Maar anyways, ons het ontsnap. Ek het ontsnap wat my redding was. So ons het eventueel toe hulle met my wegjaag in die bussie en die crew bly agter en ek is like, "Bye. Hier gaan ek." In totale skok. Toe het polisie mos, toe trek polisie Ja, ons af. toe kom daar polisie en hulle polisie ry met bakkies en agter op die bakkie staan die manne met AK47s in hulle lyk soos army gear en die manne skrik toe en hulle stop toe die bussie, want hulle ry baie onverskillig en kappie draai en toe sien die manne hier gaan iets aan die gang, toe stop hulle die bussie en hulle spring uit en hol weg. En op daai oomblik toe kom ons drywer aangehardloop en hy sê, "You got to run now." Ek dink toe, why? I'm going to run, but why must I run now? Hy sê nee, want die polisie is erger. Oh my. Ja, hulle gaan Hulle gaan vir jou besig hou. Ja, hulle gaan maar ek meen, dit is maar korrupsie en so aan, maar ek meen, dit is 'n movie se ondervinding. Nou, jy het 'n paar engele om jou gehad daar, hoor. Verseker, en ek is baie dankbaar. Ja, daai is next level, jy weet, daai, soos jy sê, is maar korrupsie. Ek dink die Supersport ou was Naas Botha geweest daai tyd, né? Nee. Ek onthou Naas was weg geweest. Vir 'n rukkie. Niemand het geweet waar hy is nie. Ja, maar dit is verskriklik. Nee, ja. Heer. Snotty, net gou 'n bietjie teruggaan voor jy Snotkop was. Wat was jou stage naam geweest? Legoa. Legoa. Ja. Hoe lank het jy dit gedoen voor jy oorgegaan het Afrikaans toe? Wel, ek het twee albums vrygestel. Dit was omtrent 5 jaar. 5 jaar. Ek het op 'n baie jong ouderdom met Gallo Records vir my 'n rekorddeal gegee en ek was die eerste wit laaitie wat kwaito gegooi het en ek praat Sotho en obviously hou ek van alle tipe musiek en as 'n jong kind het ek geluister na mense soos Chico Twala en Brenda Fassie en jy weet, al daai tipe musiek en dit is nog steeds vir my fantasties en toe het ek bietjie daar jy weet, musiek gemaak en moerse nice goed gedoen. Ek meen, ons was saam met die Mahotella Queens en Phuzekhemisi wat groot name is in die Maskandi en die African bubblegum genre. Was ons Frankryk toe. No way. Ons het in Europa opgetree by plekke waar Johnny Clegg 'n groot naam gemaak het. So dit was nog as 'n movies my en nice vriend. ondervinding, maar ook 'n challenging een. Ek meen, partykeer dan daag jy op by die fees en dan is daar 30 000 mense. Dan is die stage nog nie klaar gebou nie. Oh, you O, ja. Ja, en dan begin daai mense skree en chant en dit is so 'n vibe, dit is so elektries. En dan eventually is die stage klaar na 3 uur en dan klim jy op die stage en dan gooi jy hierdie show en ja, dis 'n ander wêreld en dit is fantasties. Ek het regtig waar 'n wonderlike tyd gehad en Ek kan dink. Vir Boom Shaka ontmoet. Soos ek gesê, ek het vir Brenda Fassie ontmoet wat nog 'n legend is, Yvonne Chaka Chaka saam perform en ja, dit was amazing. Sy is ook oorlede al, né, Yvonne? Brenda is oorlede, maar Yvonne skop nog. Ja, O, sy sy lewe gooi nog. nog. O, ja, dis waar. Sy is aan die gang, bro. Daai vrou is insane en amazing songs Hoorie, gekry. dis 'n massive mark. Jy weet, as jy vat streaming gewys en jy gaan check nou, kom ons sê all genres in Suid-Afrika, whatever. Ons markie is so klein, weet, Afrikaans, en dis hoekom ons so trots is daarop en ons beskerm hom. Maar ons kan nie compete teen die syfers wat hulle. Jesus, as jy daai top 100 vat, is net hulle. Want hulle vat obviously Afrika, die hele Afrika. Ek meen, ons het redelike groot kunstenaars wat ons nie eers O, ja. name ken wat eintlik maar world O, ja. renowned is, né? Nee. Ja, hier's baie. Definitief. Ja, ek meen, toe ons in Frankryk aankom, van die mense het hierdie sleutel tot die stad. Ek meen, hulle het free entry tot dit is hoe famous hulle is daar en dan is ek like, wow, ek het nie geweet nie. Soos byvoorbeeld Yvonne Chaka Chaka. Sy is 'n massive ster oor see. En ook ek meen as jy kyk na hulle social media following, is like 9 miljoen followers en so aan. So maar ek meen, soos wat jy sê, ons staan terug vir niks nie. Die Afrikaanse mark is powerful. Kom ek sê wat ons verrig of verrig kry, ons almal, en nou praat ek nie net van die kunstenaars nie, die musikante, En nie net die, van jouself. die record labels. Ek meen, As jy die ratio vat met die, kom ons sê, die hoeveelheid mense wat Afrikaanse musiek luister en ons kry ons regtig wondere verrig, hoor. Regtig, dit is so. Ja, nee, ek meen, ek kyk nou net na Afrikaans op die platteland hierdie naweek. Die hoeveelheid mense wat daar was, die vibe. Die mense ken elke woord van elke liedjie en mens voel, ek meen, ek voel elke keer as ek dit doen, is ek like, hoe het ek dit reg gekry? Jy weet, dis like, dis so cool dat 'n mens dit kan doen en dis nie ons en dis die mense wat die musiek luister en wat ek meen, toe ek jonk was, was Afrikaanse musiek nog nie so cool nie. Nee. Nou, as jy nie Afrikaanse musiek luister nie, is jy nie cool nie. Presies. Dit Yes, is. not if you think about it, jy het hom begin toe, soos jy sê, wat die musiek, jy het eintlik saam met hom gegroei. Jy het eintlik al die changes gesien. 100%. Van die laaste 25, 30 years is jy eintlik deur die Afrikaanse musiekbedryf al. Ja. Ja. Nee, 100%. Jy Ja, was kyk, ek het van die basies begin af. met Karika Kesenkamp. Ek meen, Was julle twee nie saam gewees op 'n tyd nie? op skool. Nee. Op skool saam gewees. Nee. Wat is jou plan? Jy gaan nog show vir so lank soos wat jy kan? Jy kan hom nie los eintlik, if you think about it, nee. Dis baie moeilik. Juis omdat ek dit soveel geniet. Ja, en jy het nie ander inkomste nie. Daar's nie. Kyk, ek is useless met enigiets anders. Like ek kan nie eers 'n globe change nie. Ek moet iemand bel om dit te kom doen. Nee, ek Grap joke. so vir. Ja, nee, ek geniet alles. Ek geniet elke faset. Ek geniet om die konsepte vir die video's uit te dink, om die video's te skiet. Ek meen, ek en jy het so fantastiese tyd gehad met daai video van Bok en Voes. En ek meen, dit is net soveel pret. Ja, dit was you know? lekker geweest. O, bliksem. So ek dink nie ek sal ek dink die oomblik wat 'n mens moet ophou, as jy jouself kyk op die stage, as jy weet, as jy nou 'n video kyk of whatever en jy dink, jy's hier lyk nou baie oud, en as die mense nie meer lekker wil saam dans of sing of die kids vir jou sê oom nie, dan moet jy ophou. Of as 'n ou, ek meen, want jy is, soos jy sê, jy kry 'n oefening by live shows en as 'n ou miskien 'n kruisligament of so iets, jy het nog nie 'n besering opgedoen op stage nie. Nee, nie op stage nie. Nee. Yes, want ek meen, jy move op stage. Nee, kyk, as ek van die stage afkom deesdae, dan moet ek bietjie sit Is vir 'n dit? Kan jy oombliekie. voel, Ja. ruggie sukkel bietjie, knie sukkel. Maar nee, ek dink ek is nog alright, jy weet, vir nog so 'n paar jaar. Nee, ag, definitief. Ja, maar soos ek sê, ek dink, ek weet nie of die mense al vir jou oom sê nie of vir jou oom sê. Ja. Sê hulle oom? Yes, hulle sê. Nee, die kindertjies, ja. Ja, oom. Nee, dit was vir my 'n Nee, verskriklike is die skok. kindertjies nie. Ek meen, studente noem my ou. Ek O, ja, meen, ek dis was reg. byvoorbeeld Saterdag was ek vinnig in Stoetbil geweest en daar oom hulle my. En by Ja, Afrikaans op die platteland het die girls vir jou ook oom gesê. Hulle sê oom. Ja, is nie lekker nie. Nee, maar nee, dis 'n realiteit. Ja, nee, dit is 'n change. Ek moet sê, 'n mens moet gewoond raak daaraan, maar Nee. mens wil nie. Is dit vir jou erg om altyd die by feeste die graveyard shifts te kry? Wat dit beteken gewoonlik. Ek sing ook aand rond, maar hulle gewoonlik die Parties het, is heel Wanneer die party op sy warmste is. Yes, dan kom Snotty ek was op. al by feeste aan klim Snotty 11 uur op stage. So shame. Ek dink my laatste was al 1 uur. Nee. Ja. Maar gelukkig het Early B nou daai slot oorgevat. Hy het. Ek moet sê is so tussen julle wat altyd Ja, eindig. dis of ek of hy. Ja. Maar ek like dit, want dan is die mense al lekker warm. Nee, hulle kom ook nie agter of jy foute of so maak dan nie. Dis die ding. Ja, hulle sing saam en dan nou en dan vergeet ek 'n woord of twee en dan is hulle like, ah, is alright. Ja. Maar nee, dis lekker, want dis wanneer die party stam en ek meen ek weet ek my musiek is party musiek, so dis moeilik, weet, vroeg in die middag Jy om gaan nie 'n so tipe middagslot. show. Ja, Nee. ek hoor jou. Dit it's not gonna work. So dit is die lekker slots, ja, maar soos ek sê, Early B en ek, of Loufie, selfs Loufie is ook deesdae daar kant. So, nee, dit is vir my lekker, ja. Lekker. Ja. Ja. En Naghuil. Jy's 'n naghuil. Ja, wat ons gooi. Jy toer maar solo, né? Ek toer maar gewoonlik met Met 'n 'n klankman. And that's Ja. it. En die klankman, weet, is letterlik maar soos ek meen, soos julle weet, jou regterhand en ek meen ons het nou nie die luxury om met 'n hele crew en entourage te travel nie. Mens wil, maar nee wat, ons kom reg so. Ja. Ja. Maar dit raak ook maar lonely, né? Ja, ek dink Partykeer by gastehuis is nie so lê dan sê jy, Ja, veral as jy 1 uur op is, dan moet jy nou wakker bly, dan sit jy Jy gaan slaap al 7 uur en dan stel jy jou wekker vir 11 uur en dan moet jy gou vinnig gaan shower. Nee, ek meen dit, kyk, moenie my verkeerd verstaan, dit is 'n moerse lekker job. Daar is nie 'n lekkerder job nie en ek is weer eens so dankbaar daarvoor, maar kyk, dis 'n harde job in terme van jy travel baie. Jy's baie op jou eie. Jy kom in die dorp en dan wil jy nou maybe gaan kuier of jy wil gaan eet of whatever, dan jy wil nou nie, weet, die surprise weggee of jy weet, so jy sit maar alleen in die hotel of die gastehuis of whatever. Ek meen Room selfs service of something, ja. Ja. Maar ook by die huis, ek meen as jy, weet, na 'n kroeg toe wil gaan, is maar moeilik, want weet, as jy daar's altyd 'n ou wat wil kom moeilikheid maak, jy weet. So Nee, veral in kroeg. Veral in kroeg. Veral in kroeg. Ja. So wees maar versigtig gewees, maar nog steeds, dis flippend lekker. Weet jy wat doen ek nou? Soos obviously ek gaan maar doen maak wat ek wil, maar ek bedoel ek trek verskriklik lelik aan. Is dit? Ek beloof jou dat. Met 'n disguise of? Nee, ek so, maar Lisa trap my altyd uit, dan is ou vrot sweetpakbroek en tekkies. En 'n mallet, en byvoorbeeld 'n mallet. Dit het nou baie gebeur, dat sê die dogtertjie byvoorbeeld in Woolies, daar's Rikus Nel. Dan hoor ek hoe sê die ma, nee man, hy sal nie so aantrek. Sê hy, nee, hy lyk nie so. Sê jy trek so bergie basies aan. Ja, trek het slordig aan, dat wonder hulle. Okay. Ja, maar is dit nou jou? Ja, Ek is gaan dit dit nou try. raar? Ja, laat groei jou baard, hoor, jy het 'n netjiese snorrie, hoor. Baie dankie. Hy moet nou 'n bietjie kleursel kry en so aan, maar ja. Het jy 'n bietjie van 'n ligte snor aan jou? Ja. Is dit? Ja, nee, ek is. Jy kan 'n bietjie donker maak, hoor. Ja. Ek hou van hom. Jy het dan so 'n bietjie van 'n speedkop look aan jou, hoor. Snor. Nee, ek meen dit is in nou. Ek meen as jy nie snor nie, gaan jy nie skoor nie. Dis presies wat dit waar. is. Hoorie, op daai noot, ons het gou vinnige advertensiebreek. Ek en Rietjie. Rietjie, CFIO Mobility Toyota. Ek het 'n vinnige feit vir jou. Wel, ek dink jy ken dit. Okay, sê my. Hoeveel takke het hulle reg oor Suid-Afrika? Ek dink 29. Jy is 100% reg. Jy het nog al jou huiswerk Ek gedoen. het nogal. As dit kom, net gou laat jy weet, van Messina tot in die Kaap. Tot in die Kaap. Ja. CFIO Mobility Toyota, manne, dankie vir julle goeie diens. Ons is by Melville hierdie week, hoor. Dis ons tak wat ons adverteer. So ons tak die week is Melville. Ja, dit is waar toevallig waar Snotty vandaan kom, van Melville af. Het jy nie in Melville gebly op 'n tyd? Yes. Is dit waar die dinge gebeur? Middag, manne. Was hier Erasmus. Wat is jou naam, Choma? Wesley. Hallo, Wesley. Yes. Passie Erasmus interview 1, take 1. Pim, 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 pim. Hoor jy, julle kan maar rol. Ons rol reeds, Passie. Sorry. So Passie, vertel ons 'n bietjie van jouself. My naam is Passie Erasmus. Ek is gebore en getoë in die noorde van die Vaalrivier. My voorvaders kom uit die Oos-Kaap, maar ons Erasmus het nou al lekker lank wortel geskiet hier in die noorde. Ja, ek hoor daar is tog 'n ander Erasmus gesin daar uit Den Haag, Dispatch wêreld. Ek hoor hulle is ook 'n groot rugby familie. Hoe kan mens anders, né? Rugby is in ons bloed. So vertel my van jou passie vir rugby. Waar het dit begin? My oupa Passie, hy het slot gespeel, so groot soos 'n beer. Frik de Pre se handjie was letterlik soos 'n ou klein kleuterhandjie in my oupa se palm. Ongelooflike sterk man ook. En jou pa? Ja, yes, ook slot 1971 administrateurstrofee. My pa het die wen 3 daai dag gedruk in beseringstyd met 'n besering. En jy? O, yes. Ah, daar's ek. Basies langs die rugbyveld groot geword. Maar ek was bestem vir groot dinge. 1999 beeldtrofee. En toe? Nee, daar was 'n ongeluk. Maar die ongeluk was die vorige aand. By die sokkie. Een dance move te veel. Ag, gaan die knie. Ek het nooit weer tok aangetrek nie. Ah! Ja, so die lewe loop snaakse draaie met 'n man, maar kyk waar is ek vandag. Meneer, verseker, Noordval beker, die ambassadeur van ambassadeurs. Nee, Noordval! En daar's niemand wat die game so in sy beendere voel soos ek. Ek skree vir elke liewe span. Ek skree vir elke laaitie wat 'n paar tokse aantrek. Ek skree selfs vir die ref. Want aan die einde van die dag is dit rugby wat wen. Die verseker Noordpaal beker. Wees wakker. Wees wakker. Woe! Wat maak jy, Hammy? Hallo Rietjie, ag ek het nou net gou 'n mooi video gemaak hier van my bakkie. Hoor jy, hy son is dan verskriklik erg, hè? Ek probeer om my oë oop te hou. Jessie, wil jy hom nie net vir ons afsit gou daar, die son nie? Hoor jy Rietjie, gou vinnige vraag vir jou. Hoeveel takke dink jy het CFAO Mobility Toyota reg oor Suid-Afrika? Ons nuwe borg op Twak. En 29. Maar het jy jou huiswerk gedoen? Wel, ek hou van hulle. Dis hoekom ek goed van waarvan ek hou, lees ek op hoor. Ja, dit is so, hoor. So Rietjie, hierdie week is ons tak natuurlik CFAO Mobility Toyota Melrose. Ja. Was jy al in Melrose? Ek was al in Melrose in 1997. Ek onthou jy het nog gaan beklei daai tyd daar, né? Ek onthou dit. So as jy daar in die area van Melrose is, gaan maak 'n draai daar by die manne, sê vir hulle hallo en koop vir jou 'n Toyota. Dankie, So maak dit manne. so. Ngiri soek jou kar. Jou VX, jou Land Cruiser, jou Raptor, jou Extra Cab. Maar ons stel ook belang aan die kleiner karre, die fancy karre, die studentekarre en die mamma karre. Kontak van Ngiri Otto nou as jy jou kar wil verkoop. Ja, ek het actually, maar vir 'n baie kort rukkie. Maar sien jy. Maar ek ken vir Melville baie goed. Ja. Dit was altyd die artists Korrek. se joint geweest, ja. Ja. Al die kunstenaars, Elsie Zietsman Ek en onthou hulle Liz het almal daar Meyering. gebly en Ja. Wel het so een strip. Daar's so lekker strip met klomp restaurante. Ja, Ja, dit is nogal 'n lekker vibe daar. Vibe, my bra. Is dit nog steeds? Ja, nog steeds. Ek meen Veilig. jy moet nou wel 'n geweer saam mee hê, maar is die vibe. Geweer en 'n handgranaat en Ja. that's it. Ja. Ek onthou altyd vertel mense my hoe lekker in die 80s was Hillbrow byvoorbeeld. Ja. Dan dink ek nogal, want mense kyk verby Johannesburg. Nou, mense kyk maar met 'n seer oog na dit, maar dis eintlik 'n incredible plek. Ek kom min daar, Ja. maar jy het ook ek dink vroeër jare was dit nog 'n jollomaat te bly. Yes. Ek dink nou nog is daar flipping great plekke in Joburg. Ek was nou vir die eerste keer daar by Emerentia met Liefde. Met liefde. Yes. Jy vroegoggend die mense swem in daai dam en is roeiers en is drawers. Dis 'n moerse vibe in Joburg en mens vergeet eintlik hoe flippend mooi is Joburg, né? Nee, verseker. Boomryk. Ja. Ek dink ons land oor die algemeen is net insane. Ek is so lief vir hierdie land en ek dink dit gaan moeilik wees om te kry wat ons hier het oorsee. Nee. Die mense oorsee sukkel. Mense sê altyd, wel ek praat nou Suid-Afrikaners nou. Wel nee, Suid-Afrikaners, ek meen mense in Europa en Amerika. Ek meen dit is moeilik om 'n huis te koop en daar's min spasie en rental en al daai goed is baie moeilik. Ek dink as 'n Suid-Afrikaner as jy immigreer Australië of Nieu-Seeland, kan jy 'n baie baie lieflike lewe create vir jouself en ek meen daar's baie mense wat baie happy is daar. Natuurlijk. Maar ek dink as 'n mens net kyk na die general goeders wat ons hier kry, ek meen jy kan 'n huis besit. Ek meen die lewe raak oor die algemeen moeiliker, maar hier is dit lekker. Nee. Jy weet ons kos is lekker, ons kry vleis, ons het spasie. Ek wou nou net vir jou sê spasie is vir my die groot ding. Dis wel 'n sirkus, maar te dit dink, is Dit is 100% 'n sirkus. Maar ek kom agter 'n ou moet deel vorm van die sirkus. Nou, sê, Jy moet 'n clown wees. Ja. Jy weet. Ja. Jy het eintlik, if you think about it, ek weet nou nie of jy al in die Vrystaat gebly het nie, maar jy is al van Joburg af, jy was Kaapstad gewees, jy's nou Suidkus, KwaZulu-Natal rond. Jy het nou nogal gemove, so jy ken al eintlik die land. Ja, en ek dink ook met die shows, jy sien elke liewe hoekie van hierdie land en dit is regtig 'n pragtige land. En Betuli? En Betuli, yes. Ja. Ons het 'n restaurantjie daar, die Jy ou weet dit. kar. Nog steeds 'n restaurant daar. Yes, die restaurant kook. Dis die beste pizzas wat jy in jou lewe sal kry is by die ou kar. So as jy ooit Bloem toe gaan of Colesberg of selfs net Betuli, stop by die ou kar. Val hy nog onder Vrystaat of Noord-Kaap? Ja. Hy's nog Vrystaat. Vrystaat en dit is deel van die Groen Karoo. Ja. So dis Karoo, En maar dit is by die Gariep. by Gariepdam. Gariepdam, ja. En dis die mooiste dorpie. Ons het 'n gastehuis daar, die Karoo Pandok en 'n restaurant met baie baie lekker kos. Yes, En is die restaurant en gastehuis dieselfde perseel of is dit so verskillend? Yes, die restaurant is in die hoofstraat en dit is die restaurant van die dorp. Ja. En die kuierplek, almal gaan soontoe om te kuier en baie video's al in Betuli geskiet. Dis 'n landse video was daar geskiet. Raak vir my rustig se video was daar geskiet. O ja, met Bibi in. Nee, Bibi is in Drop It Soos 'n Disper, maar dit was ook daar geskiet. Dis ook daar. Ja. So dis 'n lieflike dorp en al die dorpsmense is in daai video's. So as jy kyk na daai video's, dan gaan jy vir ou vleis sien. Ek onthou. Ja. Maar it's not, sorry. Het jy daar gebly op 'n tyd? Man, kyk, ons gaan gereeld soontoe. Okay, so ja, dis like tussen daar en die Suidkus of die Kaap, waar dit lekker is. Ons travel ons maar baie so. As ek sien ek is nou vir die week, het ek 'n show in Bloem, dan sal ek nou daar gaan bly vir so 2 weke of whatever. Ja. Of in die Kaap of wat ook al. Maar ons is maar gypsies, jong. En daai mense in Betuli byvoorbeeld, hulle dis 'n ander tipe, hoe kan ek sê, hulle gaan nie vir jou pla nie. Nee, is lieflike mense. Lieflike mense, ja. Kyk, ek meen hulle in die begin was hulle nuuskierig en dan moet hulle jou en dan is hulle like, ag, hy is eintlik maar boring. Ja. Nou groet hulle maar net so. Ja. Nee, ek meen lieflike mense, jy weet, sout van die aarde. Daar's definitief mense sê altyd die mense op die platteland is different, maar hulle is definitief different in terme van hulle help vir jou 2 uur in die oggend en weet as jou kar gaan breek of whatever. Sout van die aarde, dis nog mense se mense daai. En Teens. Ja, Teens is ook van daar. Hulle is van daai area, oom Willie toe hy nog geleef het, hulle het grond gehad daar, plaas gehad daar naby. Baie mooi plaas gehad daar naby. Ja. Ook die boy van Betuli, Patrick Meinhardt. Ja. Hy is van Betuli en sy grootste stuk wat hy ooit geskryf en opgevoer het was die boy van Betuli. Ja. En baie goeie vriende van ons het sy ouerhuis gekoop en dit is hoe ons Betuli ontdek het, is hulle het ons uitgenooi na hierdie beautiful huis in hierdie pragtige dorpie en toe is ons net like, wow. Raak jy verlief op die plek? Ja. Huh? Ja, is lieflik en daar's die Betuli Dam, jy kan lekker vis vang. So ja, is lieflik. O ja, daar's 'n Betuli Dam ook, ja. Ja. Ek was nog nooit Grens hy aan die Gariep? Nee, hy doen nie, maar die Gariep is massive en is baie baie mooi. Dit is verskriklik groot. Baie groot en die dam, die Betuli Dam is 'n klein dammetjie, maar jy kan lekker sit en vis vang. Man, kyk hier so, enige tipe sport en ek clash 'n bietjie. Ek weet nie wat gebeur het nie, maar jy weet ek was daai ou gewees op skool as hulle nou in LO dan staan jy mos nou in 'n ry en dan moet hulle dan kies die twee beste spelers, Gert, Stefan. Ja. Ek was hier met laaste oorgebly wat niemand wou hê nie. Ja. So, want ek is hier. Julle praat nou so van die golf. As hulle jou kies is dit ongelyk ook, dan moet jy in elk geval uitsit. Ja. Nee, dan die meneer mag gesê, François, gaan staan maar daar by die B groot. Gaan rook agter die paviljoen. Het jy al probeer golf speel of nog nie vreeslik? Ek het probeer. Ek bly waar ek bly is heel moontlik een van die mooiste golfbane. Ja. Net so onder my huis. Maar ek het getry, maar soos ek sê, enigiets Waar jy moet tokse dra of Ja, 'n bal slaan of bal 'n bal of 'n vang. Ek is useless. Ek vang nie raak nie, ek gooi nie raak nie. Ek like selfs die kepse wat ek van die stage af gooi of merch wat ek gooi hom, dan val hy hierso voor my voete. Ek meen, selfs dit sukkel jy. Useless, useless. Dan sê my manager vir my, "Frans, asseblief tog, moenie goed gooi nie because yes, really, ek maak jou naam gat." Ek sien my tand in vandag. Kyk haar. My bliksem, Maar baie ek moet nou geluk, hoor. Hulle gaan my tand hopelik in vir my sit. Ag, ek dra nou, die ding maak my naar. Gaan hom inskroef. Hulle gaan hom inplant. Klaar gebore. Nee, mense vra my altyd. Wanneer Kom net jou traan wanneer af. kom Ek meen, hoekom huil jy nou daaroor? Nee, ek Dis traumaties as jy tande of hare verloor. Dis so net ja. Dan nou ware. Dan voel 'n ou so. Hoorie Snotty, voor ons gou vir jou gaan tot sien sê, ons het vir jou in die verseker beker het ons 'n drankie vir jou ingegooi wat ons voel jou die heel beste beskryf. As kunstenaar of iemand wat nou al 25 jaar in die musiekbedryf is. Vat 'n slukkie, dan moet jy raai wat het ons vir jou in jou verseker beker Wat is die ingegooi. Daai een op die punt. Ja. Ja. Jonge, ek hoop nie is hoestroop nie. Nee, jy gaan hom nou Moet ek proe? proe. Vat hom en hy's nogal sterkerig. O, oh, ja. Ja. En? Ag nee, boys, come on. Jy het net ook gesê jy's boring. Jy het Wat? gesê die Water. Ons het 'n Disprin ingegooi. Drop hom soos 'n Disprin. Dit beskryf jou die heel beste. Ja, om die are vir die bloedsomloop. Nee, ons weet jy moet nog vocals Wel, doen cheers, kyk vandag. hierso. Jy En kan dan wel kyk vat eens, ek dink om 'n liedjie sober op te neem is baie belangrik. Ek het al 'n paar opgeneem wat ek bietjie gesyp was, maar nou ja, hulle was nie Hoorie, treffers dan nie. klink dit great tot môreoggend. So terugluister. Ja, en selfs 'n show. Ek meen, ek het lank terug ophou drink by shows. Maar dis gevaarlik. Ja, ek het ook. Ja, jy kyk daai video terug as jy like, ooh, boys, ons moet nie dit doen. Het jy nie boerepompie dronk gedoen? Ja, dis die een van Nee, hulle dis wat die een van gedronk het. Ons was gesyp. Nee, mens kan nie. Jy kan nie. Dis maar jy weet soos as jy geopereer word, jy wil nie die dokter moet 'n kap of selfs die pilot. Nee, presies. Ja. Hoorie Snotty. Dankie. Ons wil vir jou sê Dis ja. lekker. Ons is Dit klaar. was lekker man. Baie baie dankie. En dude, jy's 'n absolute legend. Keep on doing what you're doing. Jy moet nooit ophou nie, want dit is regtig vir my as ek by 'n fees MC en ek weet jy's daar aan die einde, dan ek sweer ek is altyd verstom as ek jou op daai stage sien en daai Dis baie crowd dankie. sing woord vir woord saam. Daar staan 10 000 mense voor jou en almal sing en party. Jy kry dit regtig reg om dit van hier af hiernatoe te vat. So Definitief. mag jy Yes, tot dankie, guys. 70 nog doen wat jy doen. Baie hoor? baie dankie. Maar dit is die mense daar buite, soos ek nou nog gesê het, daai peeps, hulle die energie wat van daai crowd afkom is wat ons aan die gang hou. Julle weet, dis Absoluut, ons is niks jy sonder nodig hulle dit, nie. jy nodig daai vibes. En dis 'n ding wat jy ook moet besef. Jy ek meen nie. Jy Hy is, vat dit bietjie vir granted. jy is nou 'n bietjie ook, jy is 'n celeb of whatever. Maar jy's niks sonder die mense nie. Ja, Verstaan jy ek wat ek sê? moet ek hulle waardeer? Is dit Ja, wat jy sê? asseblief, Moet ek waardeer hulle net die meer mense. waardeer? As iemand jou vra vir 'n handtekening of 'n foto. Moet ek nie weer sê fuck jou nie? Jy kan nie weer nee sê nie. Het jy gesien by Afrikaans op die platteland? Ja. Jy was nog nie daar nie toe ek show. Ja. Toe staan hy daar in die crowd saam met Lisa. Hulle toe sê ek, "Ag dames en here, ek wil net op kyk vir Hermie Wessels hier voor. Baie welkom my vriend. Hoorie en asseblief, hy gee nie om nie. Hy het gesê as julle wil foto's, handtekeninge hê, kom vra." Woeps. Nice. Toe kyk hy nie my show meer nie. Ja. Ja, nee. Maar dankie dat jy was my vriend. Nee, dis 'n groot plesier. Dankie Ek en vir jy julle. gaan ons gaan niks sê nie, maar ons gaan nou in die Ja, werk spring julle hier in doen my het werk studio. As julle graag wil weet wat ons doen, ons mag nie vir julle sê nie. Of raai daar Raai. in die comments. Sit hier in die comments. Ja, wat gaan gebeur? Wat dink julle Miskien is is dit ek en ek weet wat Snotty ek, mee die besig? ergste is ek weet jy nie en nie waarmee julle besig is nie. Dis juis Mag want ek dit daar gooi? Mag ek raai, want mense gaan dit obviously Ek raai. Is dit 'n gaan tipe nie. van 'n boerepompie 2? Mag ons so gaan jy toe nie gaan? moet nie sê nie. Okay. Moet niks sê nie. Maar Nee. laat die mense vra. Die ding Wat is, is aan die gang? as jy ook weet, dan weet môre weet almal. Nee, ek is Radio Hammy. Hulle gaan weet. Ja man, jy kan nie stil bly. Nee, ek Nee, kan nie meer geheim bykom is nie 'n geheim by jou nie. En dit het jou vrou vir my gesê. Snotty op baie nood. Jou moer man. Cheers Dankie julle. Snotty. Dankie julle. Bye.